Ja! Jy is al net so verleidelik soos Leon. Bram, jy aloers, wie is die man? Nee.
Ek is daar in die wakker, wakker, ek hier vir glas wijn. Ek is so, nu is chocolade. Ja. Luk man nou heen. Ja, fok. Dan ek is hem af en weet jy, ek moet daar stop en daar boven net om my benen te strek.